has die notion wat ons ook moet disperse dat sodra ek geheld maak het met gans net sodra ek um my kind se verkoop of whatever done is dit soos ek is agter die geheld aan en ek is net vir die aard nie en is soos ons moet disperse van dit van ultimately voeg ons by by die kultuur ons ons custodians van die kultuur ons maak artefacts wat die era capture and does value vir die toekoms en vir ons se kinders en vir vir, vir ander mense ons vergoed worden. welcome to make art the podcast that helps creatives be creative our community of entrepreneurs will show you how to turn your passion into a sustainable income generating endeavor broadcasting from Cape Town South Africa here's yours Jerome Ritz. Hello, hello jullie and welcome by make O, hierdie podcast Oftewel Pot Gooi gaan oor kreatiewe mense en om hulle kreatief te kry. Eerste prys is natuurlik as jy uh, so 'n sukses maak, 'n reuse sukses van jou kreatiwiteit dat jy jou werk en alles moet los van die geld stroom in en jy sukkel om dit te tel en en en, uh, die beginpunt vir my sou wees as jy jou ding volhoubaar kan maak en jy kan jou vorm van uitdrukking net volhoubaar maak ten opsigte van wat jy insit en in my geval byvoorbeeld ek het kinders ek het 'n vrou ek het 'n huis wat ek onderhou uh, dit sou nie vir my biasin maak om dan jy weet kosgeld en skool fooie en dies meer te spandeer op ehm um, weet kan ek nou sê uh, Facebook boosts ehm um, wat so nog mics die nitsde mikrofoon wat uitkom Um in alle, I rit tipe goed te ni. So baie se gaan hierdie podcaster rondom hoe werk men so met jou kreatiwiteit dat jy dit kan volhoubaar maak en dat jy vir jouself 'n klein besigheid kan bou daarin of 'n groot besigheid, wie sê nie. Ek het finaal saam met my Reinhard Reimhart, of te wel Reinhard Stander Ook so genoem is die man is 'n digter, hy's 'n visuele kunstenaar, hy's 'n optreekunstenaar, hy's 'n entrepreneurs, hy's 'n besigheidsman. Hy is ook in my opinie een van die voorste dinkers wat die kreatiewe ekonomie en die gig ekonomie, soos hulle dit in Engels noem, aanbetref. Uh, hy is 'n futurist, hy se al wat dink aan die toekoms. Reinhard Groenendijk, welkom. Ai, cherome. Baie baie dankie dat jy my dat jy mee eet, dis wonderlik om hier te wees. Wat 'n introduction. Baie dankie. Dis <laughs> alles feite, dis alles feite. <laughs> weet jy wat? Ek was nou die dag by jou show en die ou het my bio gelees en ek het gedink, "Ja, hy's baie impressive." So, dis my nete toeval van as jy iemand anders hoor, jy weet jou ehm um, your achievements en goed Aframel en dan klink dit baie impresief, maar dis eintlik maar net 11 vyter hè. Baie dankie, dis reg. <laughs> Great, Reinywe, jy is vir my 'n bietjie van 'n anomaly. Ehm, um, jy is jy op sosiale media nie. Jy eetie uh, aktief katalog van musiek en goed wat jy vry stel nie. Uh, jy gig nie oral, jy weet, die landoor en dit elke nou week nie, maar tog het jy bydraes gelewer op bekroonde albums en projekte. Uh, jy hy is deel van musiekproduksies by groot feeste wat ook jy weet toekenninge wen en toekennings losland so jy's vir my soos ek sê 'n bietjie van 'n anomaly man jy weet die hierdie goed stem nie almal same nie is is jy is jy the one ehm um, vir almoeste ek ek dink actually aan meer aan ehm um, ek doen ek ek konsentreer myself op 'n kreatief so in terme van my uitdrukkings So sien my poetry en so is dit soos ek doen net genoeg om Kersvas te hou by die by die Owens. Late kan saam staan met die Owens en in beweging so saam met hulle want vir my is dit eintlik meer belangrik die relationships en hoe mense mekaar um waar mense mekaar kan meet. So in ten opsigte van hy sien ek regtig my gifstas dit maak nie reg ek wou op dit sit my net in hy in hy en hy sirkel in 'n area en dan van daar bou ek verhoudings. So ek dink dit is baie in my guns getel asof weer. Ja, yeah, die, die wat jy sê is baie baie belangrik en baie waar. Dat verhoudings is so belangrik en so nodig, veral in ons in ons inhere wêreld en ons bewier. Jy weet as, as creatives, waar vind so 'n verhoudings waar is ons? Jy weet, dan is dit maar eensaam pot wat jy stap. Dis in elk geval een saam. Yes. Maar as ons 'n feruun skande nohaal ondraagbare en ondraaglik. Ehm Reiner, jy bevind jou self in 'n super interessante posisie. <laughs> Tens ek weet of ek dit mag noem nie. Re jy het 'n uh, super konfidensiële uh, werk vir die staat gedoen. Jy het daai Holy Grail van voltydse werklikheid wat almal na smag. Jy het 'n uh, 'n staatsjob het, 'n government job in jy los dit al daar jy vir mak om kreatiewe pursuits aan te pak. So uh, my hoed is af vir jou. Ek dink dis briljant. Ek dink dis great en jy's nou uit in 'n rigting in. En ek ken jou as iemand wat homself nie kan help nie. Jy is 'n creative. Jy's 'n real creative in my opinie. En so dit wil sê jy is nie net 'n digter nie, jy is jy net nie jy is net 'n skrywer nie, jy's net 'n creative en yes. hoe ook al jy daai kreatiwiteit kan uitbeeld, dit is hoe jy dit doen. Waarmee exactly. is jy is jy dieste aan hy die gaan? Wel, ehm um, ek doen 'n bietjie van else, mister X. Ek ehm um, ek gespesialiseer met 'n hoe kan ek sê 'n a, a web show, web uh, hackmatic te in om te get want die idee is ook om net kreatiwiteit aan te wakker in almal. Van my view is creativity behoort aan almal. Almal is creative. Die creative arts is een vorm van creativity. So my ja, my droom is eintlik dat almal in watewever hulle besig mee is, hulle creativity kan uitleef. Maar dan doen ek ook 'n bietjie ehm um, uh textile designs ek doen um ja visual art sou sê genoem het um en ek probeer um die verskillende strome bymekaar bring so ek ek, ek is besig met 'n langtermynprojek om actually van my works in abstract paintings um vas te vang in dat later te animate sodat dit deel van live shows kan wees en terwyl ek praat die ritmes Um dit sal beheer soos die ritmes van my van hoe ek uh, poetry perform. Um so dis alles in die toekoms dat ek goed waarmee ek besig is en dink. En dan het ek ook 'n uh, siermarkery besigheid. Lyk like, um ja, ek het dit het my, ons opgeval om dit te doen. Ek het navorsing gedoen en dis ook besig om stadig musiek aan te kook. So ek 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 ek, ek doen 'n bietjie van als my ek versprei myself Um, waar wanneer ek dink dit is ook wat vereis word vandag van creatives is um om my kreatiwiteit in verskillende maniere uit te druk. Kyk, as dit ons luisteraars nie oortuig het dat jy 'n futurist is hier en weet ek, net weet ek wat gaan hulle oortuig nie. <laughs> okay, so Rainy, jy praat nou van uh, kunstenaars wat nie reg kan bekostig om slegs een dissipline te beoefen om te oorleef nie. So my vraag is eintlik verwant aan dit. Ons sit nou in 'n situasie in 'n tyd waar basies die hele COVID-19 pandemie het die gig economy doodgemaak vereers. Jy weet daar is nie vooruitsigte vir mense nie. Dinge tel nou stadig op, maar ek bedoel vir 6 maande, 7 maande, 8 maande kon niemand wat geleef het daarvan en geëet het daarvan 'n inkomste verdien nie. Sien jy dat daar nog steeds geleenthede is vir kunstenaars? om te oorleef. Um definitief mister Rex, maar ons gaan ons gaan um, moet reconsider wat dit beteken om 'n artes te wees, dink ek. Um soos ek voorheen genoem het, 'n art, uh, artestre is een uitdrukking van creativity. Um ek het al hierdie analogy gebruik ook van exsine creativity as a well. En maar dit is 'n gekraakte well wat beteken as daar plekke waar creativity net uitvloei. En Dan sit ons steps aan wat ons se skills is om meer kontrol te kry oor hy creativity, reg? Maar creativity is dit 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 kom in verskillende forme en ons as creatives moet um creative literacy ontwikkel. Dit beteken dat ons moet wyd kyk en sien die verskillende uh plekke waar ons ons self kan uitdruk, waarde byvoeg wanne dit as ultimately wat mense voorbetaal as ek waardes sien reëlik um currency vyf waarde in dis ons um vorentoe gaan gaan um ons praat in ons se groep en gemengde oorsprong praat ons van die die renaissance men um in dit beteken dat ons dat ons vaardighede en en thinking in verskillende areas begin uitoefen en ek dink dit is die dit is die weg voorwaarts vir for creatives okay om om in verskillende avenues by as jy verskillende maniere hulle kreatiwiteit uit te beel. Absolutely. Ja. Absolutely. Ek ek love it you see want ek persoonlik glo baie ouens sê hulle is nie kreatief nie, maar tog as jy 'n entrepreneurs is, as jy 'n besigheidseienaar is, jy moet kreatief kan probleme oplos as jy advokaat is, as jy jy weet das das al hierdie um baie tradisionele eh uh, beroepe waar mee sodoende kreatiwiteit is betrokke in, maar tog moet jy kreatief kan dink. Jy moet selfs as jy in logistics werk, jy weet in jy word plan hoe nou, iets so vloeiend ouens wat goed moet ry na Mbube toe of waar ook al, jy moet kreatief kan dink en jy moet kreatief kan beweeg om om oplossings te kry daarvoor. Yes. Ja, absoluut. Okay. En nee nee nee, ek is met jou, ek is met jou. Sou nou kom ons eintlik by die vraag en die tema wat ons van nou aan oor gaan gesels en dus die en hy praat nou van verskillende dinge en verskillende vorms van kreatiwiteit, verskillende uitdrukkings van kreatiwiteit. So kom ons praat oor die kreatiewe entrepreneurs, die kreatiewe besigheidseienaar wat nou wil kyk om nie net te oorleef nie, maar hy wil floreer in hierdie tyd. Hy wil floreer in 'n toekoms wat onseker is en en nuut is en jy weet, dit's nie fantasties en daar's net geleenthede oral, maar wat so jy sê is die top skills die dogverdighede die top eienskappe wat so 'n persoon self moet hê of self moet aankweek. Ehm um, ek dink mister Rex as ek ehm uh, um, ek dink as ek, as ek kan onderskei tussen hard skills soos harde skills vaardighede soos ehm um, op besigheid bou, teks, ehm um, ali ali administrasie rondom besighede Ek wil graag onderskeet is in dit en en die soft skills. Die soft skills is wat ek voel is die belangrikste in dit. Dit is die verandering van die manier hoe ons dink oor creativity. En hoe ons creativity sien soos ek voorheen genoem het. Ek dink die aankweek van ehm um, hoe kan ek nou sê die aankweek om te dink aan hoe ons intangibles. Dit is goed waarmee creatives werk intangibles om kan skakel in formuele produkte. Ehm um, byvoorbeeld ek maak 'n voorbeeld 'n fotograaf, right? 'n Fotograaf, iemand hou van jou styl, daar's 'n spesifieke manier hoe jy edit op jou jou software, en nou maak jy van jou proses maak jou produk, naamlik 'n preset byvoorbeeld in jy verkoop daai price het. So nou kan mense geld spandeer of value spandeer om dieselfde look byvoorbeeld te kry en hulle kan dit 'n bietjie tweak en so aan. So ek dink dis een van die groot challenges en opportunities wat ons het is om hoe kan ek my workflow formalise sodat iemand waarde uit kan kry? So nou ollover saiden as jy net my song of my digkuns of my visual art of whatever wat um wat die produk is hè Maar nou is dit soos hoe het ek daarby uitgekom. Wat is die shortcuts wat 'n mens kan vir? Ehm um, ons het 'n gesprek gehad byvoorbeeld oor templates. My mind was geblowen wan, want want dit is exactly wat wat 'n mens kan aanbied. En so stel jy al jou self op as 'n as 'n kenner en iemand wat die werk doen van kreatiwiteit. So so ek dink dit is een van die vaardighede wat ons baie moet aankweek en en moet begin aandink is hoe, hoe maak ons ons a, onsse onsse prosesse en intangibles. ons intangibles omakons dit formeel sodat ons dit kan kan um, dan verkoop as produkte. OK, ja, ek hoor jou. Ek ek het in feite nou die dag met 'n vriend van my gesels. Hy's 'n uh, grafiese ontwerper en hy het vir my gesê hy het hierdie formule wat hy uitwerk. Sy suster het ehm um, Daarie lekend gekry man, 'n retainer job het sy gekry. Yes, ja, dis mos yes, nou nice. Sy yes, yes, ye, het leke. op die loop in die basis, sy het mos yes. nou aankomsde. En sy het vrae gehad rondom lag, like, akustiek vir die dubbekruid, die budget ek, en quote ek vir retainer. Uh, want dit mos nou anders as as 'n job. Yes. En hy sien uit hierdie formule wat hy het en hy haal hierdie formule uit en 1 2 3 1 2 3 werk dit uit en hy stuur dit vir en hy sê ja, hy gaan dit op op sosiale media kan jy net op AG sit. In daadlik was ek like nee, moenie. Want <laughs> <laughs> dis presies wat jy sê, dis 'n barter. Dis 'n barter, dis iets wat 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 jy ontwikkel wat waarde kan toevoeg en soos ek voorheen genoem het, waarde toevoeg. Dis ek real currency vir waarde, as ek iets waarde vul vind in dis inkomste en dis hoe jy kan survive. So ja, yeah, absolutely. Ja, as as dit waardevol is, dink twee keer voordat jy <laughs> voor dit jy dit op YouTube weg hier en voor dit jy dit op sosiale media weg hier en. Um op daary onderwerp. Reine, um sien nou ek het die briljante idee. Mm. Nou ek moet mense mos nou lus maak vir of hoe. Hoe waar is daary balans van ek moet jou wys dat ek weet waarvan ek praat, maar ek kan nie dit wat dit het om te gee gee nie want soos jy sê yes, ons yes, werk yes, met yes, yes. intangibles nie yes. dis dis designwerk dis likkies wat ons skryf dis dis skilderye wat ons maak ek wil nie nou dat vge gratis nie maar yes. ek wil ook wys dat kyk jy jy kan nie paper hook men jy yes, kan yes, dit yes, doen was daai lyn ek ek dink Ek dink mister Rex, ek het toevallig is is interessant wat jy genoem. Ek het toevallig ehm um, um, is as as klomp mense wat ek obviously volg en en kyk hoe hulle dinge doen en een van die mense wat actually hulle het 'n julle video reeks gehad, 4 video's waar hulle value gee. So al maar wat hulle eintlik verkoop is hulle kursusse. Hulle wil eintlik hê jy moet inkoop by hulle kursusse, maar hulle gee vir jou soveel so waarde in hy en hy 4 video's dat jy actually iets leer. So ek dink, ek dink om om iets volledig as moontlik te ontwikkel en dan amper net soos die die ehm um, die boer die die die, die hoogtepunte uit te trek en dit te presinte. Met dit gesê, daai kursus is getoets so dat dit dat dit dat iteration design iteration proses wat ons moet volg. So as ek 'n idee het, dan gelukkig het ons um ek uh, ons die gemengde oorsprong uh, groep, ons het uh EXP, soos 'n persoes um groepe, community weer eens verhoudings waarin 'n mens dik kan toets en sien of of wat 'n waarde daar reg is. En daarna 'n volledige produk of 'n kataloge voor wat ewe tot ontwikkeling sodat 'n mens dit actually kan toets en en dat dit dat dit wel werk. Um, ek gaan nie net nou met idees uitkom nie, ek gaan dit bounce en bounce en ek gaan soek wie doen dinge en ek gaan ek gaan ek gaan dit toets ehm um, software wat ek kan voordat ek dit uitbring. Ehm um, of voordat ek dit uh lus maak daarvoor. Ehm um, en dit is weer eens weer eens is dit die idee van die creativity die om om 'n creative ways te vind om om daai lus mak te te doen. Dit's lyk like, wat is ons het soveel tools tot ons beskikking. So um, dis eindeloos. Ja, ja, ja. Ek ek wys vir jou die wysie, maar nie die lirieke nie. Exactly. Ek gee vir jou die sous, maar sonder so die vleis. Dis so, net uh, so, net, uh, net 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 tantalizing. Ja, yeah. ghet net interessant, ja. Yeah. As jy so swer smaak Hola like Gadan. Ah, what a funny place. Ah, okay, nice, yes. nice, nice, nice. Um, net vir konteks, uh, jy het genoem van gemengde oorsprong, jy het genoem van expression session. Gemengde oorsprong is 'n baie baie interessante storie hoe dit ontstaan het. Um met tans bespreek ons gemengde oorsprong as 'n uh, WhatsApp groep in 'n gemeenskap. Ons het verhoor gepraat van gemeenskap, ons het gepraat van die belangrikheid van verhoudings gemengde oorsprong as 'n groep. Fun for Audits. Dis drie kreatiewe entrepreneurs wat idees uitruil en wat sê uh, kykie ek het hierdie idee ouens, wat dink julle daarvan? My skiere ding uit mekaar uit. Sien of my waar hy waar hy misluk en waar hy tekortkom dat ek dit kan aanvul, nê? Nee? Um en dan Expression Sessions word gelyk XP. Dis nog 'n gemeenskap van kreatiewe individue wat dan saam idees uitruil en mekaar aanspoor en mekaar skerp hou. Um praat ge kortliks rondom gemengde oorsprong, waar het dit ontstaan en, hoe, en en wat was die wat was die invloed? Want duidelik, dis iets wat ons is goeie vriende yes. en dis duidelik iets wat ons albei vandag nog yes. hierdie invloed op ons lewens yes. het. Waarred dit ons sien, wat is die invloed op jou kreatiewe reis? Ja, nee, ek dink, ehm um, ok, so gemengde oorsprong is ehm um, uh ek, jy en dan Josh Prinsloo wat uh, Fruitwinda. Ehm um, Ons het ontmoet in 2014 reg. Ja, dis Ja, dis reg. Dis, dis reg. Ehm um, maar ek ken Josh ken mekaar van ehm um, Universiteitsdag. Ons het 2007, 2008 ontmoet. En ek het actually vanmiddag oor gepraat hoe hy my honest gehou het in my aard. Ehm um, wanneer hy was uit my altyd ingetrek by whatever hy gedoen het. Ehm um, en ons het altyd lekker gesels oor aard oor musiek, oor poetry, oor oor wat ever ons besig mee is om hy te explore. Ons het ontmoet, ons het dit net afgehad. Dit was net um amazing. So gemengde oorsprong was was so aanvanklike show wat ek en Josh gedoen het by woordfees. Um um die byline was hiermaal 'n arts kryker. So ons het by woordfees die show gehad. Um baie die musiek gedoen het en ek het die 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 lyrics gedoen en toe het ons um, by In Sync onmoed en ons het besluit ons gaan die show bevredestof en dit is toe ons die gemengde oorsprong groep begin het net om te communicate oor die logistics en dit was al in 2015 dink ek dis 'n tydjie terug, ja. terug al en hy's nou nog aan die gang en is een van die vir my persoonlik is dit een van die livelieste vitale groepe wat ek kan betrokke is. Alhoewel dit so klein gemeenskappe eintlik is, as net ons drie wat yeah, wat, yeah. wat gedagtes deel. Um maar die impak daarvan dink ek dit is dit is sensational dat jy hulle see nageminge oorsprong in wat dit wees was. Um hierdae 'n hele poetry scene ontstaan wat wat gepioneer was deur Quentin Stuerman. Shout out Quentin. Shout out Q wat um wat geopen het vir ons en hy het so ontplof en hy's so 'n reus nou dat hy vir die afgelope 3 jaar het hy poetry shows by mekaar fantastic shows by mekaar gesit. En ek dink in 'n as jy dit wil natuurlik meet, dan sal hy een van jou metrics wees. Is dat ons het daai tipe impak gehad in in daai area. Maar vir my persoonlik is dit soos ek kan nie ek kan nie dink jy is soos um Ek sê gereeld ek het al vir Mr Rex gesê hy is die prototype van die tipe kreatief wat ons nodig het. Um Freudwinder, Josh, a next level. So, alle uh, doen goed. Julle doen goed en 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 kan ek so baie peak en it a bikkie unpass om onbrand by my te bly of wat die dinge wat ek belangstel. En die die, die gesprekke so interessant en so stigtend dat ek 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 kan nie dink dat hoe mense dit anders kan doen as deur er so 'n gemeenskap of focusgroep as jy dit nou wil so noem te hê. So ek dink dit is dit is essential vir 'n vir die moderne kreatief is om 'n gemeenskap te hê van like-minded maar diverse thinkers. Ek ek dink dit is belangrik waar 'n mens toenvrou kan gaan. <laughs> Dis baie belangrik wat jy daar noem dat ons Ons is like-minded, ons dink dieselfde, maar ons dink nie dieselfde goed nie. Yes. So dit's dit's 'n soort gelyke denkpatrone, maar ons is vry om te verskil van mekaar, ons yes. is vry om mekaar uit te daag. Yes. En ek sou enige kreatief net uitdaag, soos wat jy sê, kry vir jou so 'n groep, kry vir jou 'n gemeenskap wat jy kan inplug waar jy jou kuns kan beoefen en waar jy idees kan bespreek en konsepte yes. kan bespreek. En ouens wat meer weet as jy, ek dink ons ons het hierdie mooi driehoek van die een weet meer oor sekere goed as die volgende ou en so ry loons idees uit en en dit hou jou skerp en dit hou jou op jou tone. Yes, baie belangrik ja. Ehm, um, Rey, jy het verhoor genoem van design iteration. Yes. Jy het genoem van 'n uh, strategie wat 'n mens kan implementeer om jou kind se uh, marketable te maak nie, bemarkbaar te maak. Wat doen nou? As jy nie daardie vaardighede het nie. Ek het hierdie hierdie skills nie. Kan ek dit aanleer? Moet ek dit outsource? Ehm um, ek dink ons lewe in 'n wêreld waar inligting so vrylik beskikbaar is. Jy kan amper enigiets kry wat jy soek op YouTube byvoorbeeld wat jy wil leer. Dit hang net af van Ehm um, ehm um, ja, da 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 moet da moet net hy daai daai die curiosity wees en hy wil om dit te doen. As jy by Google in how to write a business plan, dan gaan jy miljoene video's kry om dit te doen. Of as jy 'n terramoor, wow, dit klink interessant. Ek het nog nooit Google dit. So ek dink omdat omdat daar so baie ehm um, inligting beskikbaar Ehm um, dis belangrik dat ons actually ons education en ons vaardighede wat ons moet aanleer, dat ons verantwoordelikheid daarvoor moet vat. En dan terena meer, maar tweedens is dit ook soos slot in by die communities. Ees die is 'n perfekte voorbeeld byvoorbeeld. Hy is ehm um, Mr Rex, kumawod winning artist, entrepreneur de Lax, doen dinge besig om actually waarde te gee. Um, ...waar je kan inschakelen en kan luisteren. So, dat, dat hangt niet af van... ...als je bereid om te zoeken. Als je bereid... ...daar is manieren om het te leren. Ik versta dat er andere vaardigheden is ...wat de mensen altijd voor tijd hebben. Ik heb baie, je baie gezien... ...dat ik een vrouw heb... wat een super administrator is. En dat is bijna van de goeie ...wat ik net... ...ja, avoid. Zij kan het handelen. Dus ik denk dat as dat aspect ook... maar 'n groot deel van ons van van wat ons moet doen is ons moet leer ons moet net ons moet net engage ons moet soek ehm um, die inligting is beskikbaar ehm um, ons hoef nie meer na 'n applikasie te gaan om by eh uh, kinders se voete te gaan sit en as ons 'n bietjie data het kan ons oplees daaroor so ek dink daai verantwoordelikheid moet ons ook net leer om te vat dan dan is ons good to go in as dit nou nie jou passie is nie Jesus Ehm um, want dis mos maklik. Ek kan heeldag video's kyk. Ek kan heeldag NPR tyd in die desk kyk. Ja, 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 ek weet jou. Maar 'n business plan video, ja, eh, dis droog, dis vervelig. Ek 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 dink die die groot ding is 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 dit is, is ten minste genoeg om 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 te weet wat gaan in. Ehm um, want aan die begin gaan dit wees. Ons Ons glo in die bootstrapping kultuur. Ons glo dat, dat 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 aan die begin gaan gaan nie baie heets moet ra. So al 'n tikkie 'n passie nas by goed. Nie alles wat ons gaan doen in enige fasette van ons se lewe gaan gaan ons or passionate doen nie. Ek is nie passionate oor fills uitsit nie. Ek despised it. Ek haat dit om met fills te werk. Ek moet dit doen. Dit is deel van die pakket. As ek wil hê my huis moet skoon wees, ek wil hê my vrou moet gelukkig wees, my kinders moet nie siek raak nie, dan is dit deel van die werk. So ek dink, ek dink ons moet ons moet baie gou begin onderskei. Daar sekerre goederes wat essential is wat ons gaan leer ons moet doen of ons nou rouer van of nie. Ons do not van dit dat dit empower ons, dat dit stel ons vry om actually um die dinge te doen waaroor ons passionate is. In met tyd as ons as ons goed aangaan dan kan ons begin net kyk na outsourcing want daar's baie mense wat dit wat passionate is daoor wat baie beter job kan doen dalk maar aan die begin is dit so ons nie alles van die creative life gaan oor passion nie daar's 'n sekere gedeelte wat net gedoen moet word en ons moet vrede mee teem praise in a rand ja sien so jy skets 'n baie inner preentjie van die die creative as wat mense tradisioneel daar by te sien nie Ek dink die indruk is vir al van ouens wat 'n regte werk het. Jy weet, dis net ekies. Ek bedoel nou vir 'n baas werk. Ja, ja, ja. In in swer inkomste verdien. Die indruk is, ag, wow, Rainy, jy's 'n voltydse creative. Jy maak, ag, dit is 'n seep. Jy skryf rhymes en gedigte. Jy maak video's. Jou <laughs> lewe is fantasties. Maar jy skets vir ons beie onderneming hier. Jy jy dis 'n werk. Dis 'n werk. Dit is absolutely 'n werk en dit is beautiful dat dat is die beauty van ons ek dink as gevolg van as ek nou ja ek kan in baie dances in gaan maar ek dink deel van die industriële kompleks wat ons het is omdat ons opgeleer word om basies fabriekwerkers te wees verloor ons die interest van wat dit beteken om te werk byvoorbeeld as ons aan poetry dink poema die woord waarvan poetry kom dit beteken eintlik fakkmanskap workmanship wat beteken as jy jou werk goed doen dan is jy 'n out in daai spesifieke area. So ek dink as ons moet ons moet leer om dit Dr. Kava stadig maar seker dat dat daar as niks fout met haarde werk in in feite die kreatiewe lewe omself dit te te doen dit is harde werk maar die vrugte hiervan is is powerful is beautiful. Mm, dit is vervullend. Dit is vervullend ja. Absoluut. Ja, okay, daar het ie dit. Ja, dis harde <laughs> werk. <laughs> so, op daardie topik. Ehm, um, ek luister nou die dag die eienaar van Bonjour. Nee, so dis 'n tech company, dis 'n software solution wat hulle het en dit laat jou toe om privaat video boodskappe aan mense te stuur one-on-one. Nice. Nee, dis dis hulle oplossing, dis hulle solution. So die die founder funny matska pai. Hy sê baie interessant dan in. Hierdie mense is hoogs suksesvol. Ek meen hulle het kantore, hulle is in Australië gebaseer. Groot kantore en hulle het 'n partner met Patreon. So as deel van jou proses wat jy nou betrokke raak, dan kry hulle basies 'n co-sign van Patreon en af probeer hierdie mense. So jy kan dink hulle okay. is nie 'n fly-by-night organisasie nie. Maar hierdie ou hierdie ou sê business, the point of business is not making money. En ek sê jy knik jou kop. Stem jy self mee daai stelling? En in dieselfde so, woord, like hoe vir eenselfwig jy daai met, is ek moet eet jong. Ja. Yes. Ek dink ek dink Mr. Rex het dit dit gaan ultimately um oor die motivasie. Ek dink ek dink dit is geld maak uit jou kunste uit is necessary. Dit moet gedoen word. As jy value uitsit, moet jy currency receive and return. Dis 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 reg, dis die transaksie. Ek dink in terme van besigheid maak vir net geld maak. Ek ek weet nie of dit die as jy as jy in die arts is vir dit weet ek nie lekker waar jou motivation lê nie. Ek dink pers persoonlik is so of of my uitgangspunt is besigheid is om waarde toe te voeg en om om service te lewer lewe aan mense. So om um, dat werkie son regheld exchange. Maar, maar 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 die motiwasie is dit die geheld maakie. Die motiwasie is om 'n sustainable business te bou wat continuously value kan add aan mense se lewens. Ek dink dit is vir my die bottom line en ja, so so dit is my my uitgangspunt. Ek dink ek stem saam daarmee dat business asie oor gehad maak dit is actually oor oor 'n dienslewering en en om a, om om value te I mean se se lewens. En die geld is 'n byproduk. Die die gehad is 'n necessary byproduk. Kom ons noem dit net so. The <laughs> phenomenon honestly is like um ek het, ek het nou die dag uh te praat ek um saam met iemand en hulle sê uh ja yeah, um the yes for uh, bevoorbeeld the gospel is free but it's not cheap. Asoos uh, om as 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 ek as ek iets van waarde het om dit vir jou uit te kry alofwelige dit kos geld om dit vir jou uit te kry so alofwel het miskien goedkoop is dit is dit of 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 dis verniet vir jou om dit te ontvang kos dit geld om dit te produseer so geld is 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 'n belangrike gedeelte daarvan maar dit hoef nie no, noodwendig jou jou motivasie te wees nie um en dit bring ook al praat ek aan 'n ander ding eintlik oop nou wat ek aan dink dis weer eens kom dit op hy, op hy intangibles uit want dit's meer as geld wat 'n mens kan vir kry in reeliew besigheid daar's relationships daar's collabs daar's ideas daar's 'n manier om waarde toe te toevoeg wat dan miskien in die long run ehm uh, monetêre ehm um, income kan bring maar daas baie dats baie dinge rondom het, wat jy net gehoor het is die magie het is nesesering. Ja. Wel, iemand en ek, ek dink aan myself. Um en ons het nou al 'n paar shows in goed saam gedoen. As ek vir jou vra om Saturday saam met my 'n uur op te tree by 'n verhoog hier eens. Jy weet, dis dis teits verbonde en dit, dis onkuiste verbonde. Dis teid van jou gesind en jou familie af. Jy weet, so al kon jy net Also you need vir die TV lê op die bank. Weet, dit dit het vir jou waarde. Dit dit waarde. En as hy opportunity kos van ek kon ek kon dalk iets gedoen het wat geld inbring. So uh, ek ja, so dit is hy, dit is hy, dit is necessary. Dit is 'n ding wat jy ons mee vrede moet maak. En hy brys en ek dink hy's 'n as die notion wat ons ook moet disperse. Ons moet deidings uh, van die sell out dieper um idea. Daarso dra ek gehad met my gesin se oudraad ek um my kind se verkoop of whatever dan is dit soos ek is agter die gehad aan en ek is nie net vir die aard nie en is soos ons moet dispurs vind dit when ultimately voeg ons by by die kultuur ons ons is custodians van die culture ons maak artefacts wat 'n era capture and dis value vir die toekoms en vir ons se kinders en vir vir, vir ander mense en daarvoor word ons vergoed word so uh, so ons moet nog hy hy faal gevoel wat ate soms het van ooh ek maak nou ek, ek, ja whatever so whatever man kom ons doen hier is like kom ons doen die ding um let ons sustainable rack en let ons can value add like ja yeah, dis dis my ja yeah, ek dink dis die bottom line hè eh? ja yeah, want self jy, jy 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 is jy 'n kunstenaar in alhoewel baie van jou goed is amper soos found items en maar dis goed wat geld kos. Jy weet dis Ja. Dis dis koste betrokke daar. So vir hoe lank gaan jy kinds maak as daar nie befondsing is om dit te dra nie. Exactly. Exactly. En en ek dink dit is ook wat ons ja, ons is weer die idee van die intangibles as as dat jy jy sit iets uit van yourself, jy, jy deel iets van yourself voor. En ehm um, dis net 'n uh, uh Ja, dit sien net sommer so nie. Das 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 love involved, das love involved, das das allei allei da regies involved wat belangrik is. So vergoeding is definitief nodig. Ja. Jy jy vir my een van die populêre leuns het jy nou aangehaal en jy het gesê dit ons moet hom the spell in this die idee van die creator wat nou geld vat of geld maak uit sy kuns uit, nê? Nee, Hy's nie regte kunstenaar nie. Hy's 'n sellout. Hy's in dit vir die geld. Ek wil nog eene wil ek aanhaal. Ehm um, in dis scenario, find die creative, if hy kuns skep en hy doen sy ding en hy speel gigs en so en hy werk in 9 to 5. En die O, hy is hier 'n ou nemer, want hy doen dit vol nie voltyds nie. Hoe voel jy? Wat is hoe sou jy reageer op daai stellings? Whatever it takes. Dat from that is nee, ek wil ja, yeah, ek stem saam, ons moet dit op ons lê raak. Daar is We, ons praat van creative laterality. As jy 'n 9 to 5 het, jy se jy's a geek, jy jy geek op Navico of whatever myeta 9 to 5 waar jy jou creativity kan uitleef, waar jy probleme souf, waar dit jou vir vir 'n vervulling is of da's die exchange wat gebeur wat van value is. Dit is dit is legitimate. Dit is absolutely legitimate. Van wat gebeur is Um, dis is actually 'n tegniek wat 'n mens kan employ um om jou creativity te spark en dis hyperfocus op 'n spesifieke uh, subject en dan heeltemal weg te kom. En dit gee 'n kans vir jou subconscious en jou conscious om te connect, connections te maak wat daar nie voorheen sou gewees het nie. He. So vir my is dit so terwyl ek 'n full-time job gehad het. Dit was 'n baie fasette van die werk wat ek gedoen het wat ek kon translate in my kunste so so that that as jy jy hoef nie dat so vol ja vol dit te doen dan is jy 'n atis jy's 'n atis en find ways om jou art te doen en te support in whichever way like that's totally totally legitimate dink jy daar's voltydse kunstenaars daar buite wat vir hulle 'n werk moet gaan soek Nee. <laughs> <laughs> ek dink ek ek, ek dink so en ek dink alles besig om te werk. As hulle besig is om te werk, dan moet hulle nie vir hulle werk gaan soek nie. Want want ehm um, want dit's weer eers daai daai popular myth omdat ek 'n artist is, is it kind of like ek ek, ek lounge net in die ronde. Dis net isus is nee, as jy werk, as jy 'n artist is, is jy veronderstel om te werk. Want dit is wat jy doen. Jy jy's 'n artist. So ek dink jy as artists ah, wat vir hulle full-time se werk moet soekie. Ek dink dalk wat kan gebeur is hulle moet alternatiewe soek om hulle creativity te employ om income te generate. So so dit wat ons voorheen ook van gepraat het is eigenlijk die reality is om uit te vind waar waar is ander plekke waar my creativity kan apply. Wat dan value wat value it set? favorakan currency and return kry. So nee, ek ek dink nie. Nee, nee, ek lyk like wat jy daar sê. Ek dink van ek werk ook in 'n 9 to 5 additional to die ander goed wat ek doen. Maar ek dink as ek by die huis was elke dag, dan sou ek prescher voel. Want ek moet iets doen. Ek kan ook niks doen nie. Jy weet, dit is my ding, so ek moet nou my ding doen. Jy moet nie nou wat ding doen nie. En ek dink dit, dit is dit is dit is wat kan gebeur as as jy voel onder druk van all of a sudden is dit so is al die druk is om op die um tydingste dit stem dit kan dit nie moontlikheid om actually your creativity te stem want nou as jy pressure maak dat jy nie kan creative is nie maar as jy 'n 9 to 5 het 'n outlet wat is hoe as ekspandeer tyd aan my musiek my kind errands anders waar ander ak dele van my brein en my sytjie activate kan word is it wonderful for you for you for your creativity ook so ek dink ons moet ons moet eh uh, hard en fast line ons moet ons moet al die myths, moet ons dit doen <laughs> ons, ons laer gaan ja, sodat as jy die, die ding kan doen ja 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 ek ek het 'n laaste vraag vir ons gesels nou netjie al ehm um, daardie oorskakeling nie wat jy gemaak het van 'n creative of wat 'n voltydse werk is tot 'n voltydse creative Nee, hoe het daardie oorskakeling vir jou gewerk? Was dit het, het, het was dit die transisie wat Mandy of gevat het? Of het jy net eendag besluit, dis ek bedank, ek is nou klaar. Ja. Het jy jou plan gehad? Figuur jy nou die plan uit? Is dit die plan wat ons nou sien uitspeel? Ek dink is all of the above. <laughs> ek dink ehm um, okay. Daar was ek gere goed wat wat ehm um, ek het nie 'n transition gehad nie. Ek dink dis ek en as ek uh, net 'n uh, vulnerable kan wees. Ek ek ek, ek doen nie goed met transition in die sin van ek beplan iets oor maande nie. As sou as ek is all in of like like dit is dit of nie. Ehm um, die aloe vera slide oor 'n tydperk uitgespeel het, was dit het dit by 'n plek gekom wat is ons kykie. Dit is nou die ding wat moet gedoen word. Ek dink 'n groot rol wat gespeel het was die tye wat ons in leef. Die opportunities um, om 'n creative lewe te lewe, dink ek, is in die midde van die keiaars van Covid en lockdown, het dan net soveel opportunities oprys en ek dink dit, dit het dit ook die besluit makliker gemaak te vir my geroep om te sê luister, um asse epic season, jy het 'n opportunity om 'n kom culture te bou hiernaf vorentoe. Hoe wil jy deelneem? So uh, in terme van ek dink ek dink dit gaan oor oor geaardheid en in oortuiging ook. Um um soos ek sê dat dit is my oortuiging wat my dryf. So wanneer dinge taaf is, weet ek ek het die besluit gemaak um as gevolg van ABC. So so ek gaan nie teruggaan of ek gaan nie eh uh, terugkyk na die flespotte van Egipte. Ehm um, as vane dinge moeilik gaan nie wanneer ek dit gedoen het as gevolg van oortuiging. Met dit gesê dink ek as jy 'n transition kan doen met doen dit. Want dit help, dit help met met beplanning, uh, dit help met gemoedsrus, dit help met allei verskillende fasette. Sodat hang my af van persoon tot persoon, maar ek dink is goed om te beplan as jy kan, is goed om die transition te doen. Ehm um, ek was nog net hier, ek is nog net die deel van hy. Uh, <laughs> Dit kom is so maklik vir my nie. So so dit was maar 'n uh, 'n uh, uh, touch and go. Ek was so dit is dit is nou klaar. Totsiens. Ons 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 praat weer. Wow. Jy ek <laughs> is seker hoe hom hom ter span op daai <laughs> Ehm, um, right, bye bye. Dankie vir jou tyd. Dit was so lekker gesels. Yes, uh, so ek gaan jou definitief terugkry om weer lekker te gesels. Yes. Uh, maar ek wil nie laasens, want ek net uh, as jy 'n bietjie dalk kan uitpak. Ek weet jy is besig met klereontwerp. Yes. Jy het vernoudig met 'n baie interessante masker, die interessantste masker wat ek <laughs> nog ooit gesien het. Kan jy kortliks met miskien net bietjie uitpak rondom waarmee ou jy jouself nou besig en dan ook hoe kan mense met jou in kontak kom? Ehm, um, op 'n oomblik ehm um, in nie kontak kom soos ek gesê het, ek is op uh, sosiale media nie. Ehm, um, maar ek kan seker as mense inskerkel en by jou en jouself met gerus kan jy my kontakbesonderhede met telefoonnommer beskikbaar maak. Ehm, um, ja, ek dink dit sal 'n goeie wy wees vir my om in elk geval met mense te konek. Ehm um, Maar ek doen ek doen verskillende goedjies. Ek het my eie label, uh Raymood wat nou al 'n hele paar jaar aankom wat basies um woods scaps as um ja, um ek maak masks. Ek, ek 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 speel rond met die met die sustainable uh, textile um trends. So ek vat um uh gebruikte materiaal en ek omskep dit in nuwe uh, in 'n nuwe produkte want um, soos ons weet um, of miskien nie maar die tekstiel industrie is een van die grootste besoedelaars in die wêreld baie van die fast fashion eindig op, op landfills en is miskien een keer gedra so my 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 hoop is om my rol wat ek wil speel is hoe kan ons die dinge um, omskep in kunswerke um, wat gedra kan word en unieke en sulke goed kan te kan uitdruk um, So ja, dit is waarom ek besig is en dan as ek ehm um, besig met ek met dieories soos ek sê dit, ehm ons is een van die dag en ek het opskyf ehm um, baie van dit is al geload op YouTube. Ek moet dit net launch in dit is die creativity show. Ehm um, ja, dan as ek my hier in dit te hoor ehm um, op die Collabs en so aan met my poetry. Ehm um, Net so, groot stages. Net groot stages. Yeah. Ek ek, ek nie bekroonde produksies. Ehm uh, um, ja, ek speel die snacks en <laughs> ek, ek ek maak die graat mysteries. Ek is die kwaiste rapper wat jy nog nooit van gehoor het. Dis <laughs> <laughs> so a feit. Yo, nee, my, jy is reus, jy is reus man, jy is reus. Ehm Rainy yells stunts. Ehm ek wil graag vir enigiemand wat na hierdie ding luister, enigiemand wat ehm um, wat like basisd het word, ehm um, wil ek graag 'n konsultasie beskikbaar stel. Jy doen konsultasies. Yes. So ek wil graag een konsultasie betaal vir iemand. So dis hoe dit werk. Jy moet in kontak kom. Uh so 'n comment op social media, comment op my Instagram of op my Facebook of waar ook al, stuur 'n comment daar van iets wat uitgestaan het uit hierdie gesprek vir jou. En dan sal ek een konsultasie dek saam met die reus Reinhard Stander AKA Reinhard Reimhard. Jy sal spaie wees, jy het mos nou gehoor, die ou Ken van uh, ek sê Ken van in Siri 3 kolletjies. Jy weet hy 3 doetjies regte meker want hy ken van 'n magdom goed wat jou jou loopbaan kan bevorder en jou dalk anders kan laat dink oor jou toekoms. So as jy dit hoor dan as dit reg dan het hy ingestem as jy dit nie hoorie dan sal jy dit hoorie want obviously dan 'n tiket moet nou uitgeëdit <laughs> en dit bestaan nie meer nie maar dis dis my commitment ry baie baie dankie vir jou tyd dit was fantasties om jou hier te het dit is nog covid curfew so ek kan jou nie te lank hou nie ek moet jou eers op 'n call moet ek jou <laughs> kan release so ek gaan Nancy vir, vir dit en wel maar baie dankie dat jy hier gekom het asseblief oh, mr rex dit was 'n absoluut baie lekker soos altyd om te hoor sien alles steurte met met die podcast die is crown breaking that's amazing en die wat luister julle is definitief op die regte plek